Prys die Here. Gee aan die Here al die lof en die eer daarvoor vanmôre en vir die pragtige mense wat my moontlikheid vir my gemaak het, wat die Here my pad langs gebring het, want hy het 'n plan met alles wat hy doen. Hy sê hy weet die planne wat ek vir jou het. En hy is besig met sy planne. Ek wil net gou vinnig 'n versie lees as ek mag. Nou alles wat vanoggend nou hier aangaan, het die Here vir my hierdie skrif gegee al 'n week terug. So hy het geweet wat vanmôre hier gaan gebeur. Openbaring 21 vers 4 sê hy: En God sal al die trane van hulle oë afvee. Daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En God en hy wat op die troon sit, het gesê: Kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê: Skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Hy het vir my gesê: Dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin, sal alles beerwe, en ek sal vir my God wees en hy sal vir my 'n seun wees. En vers 4 het by my gebly waar die Here gesê het, want die eerste dinge het verbygegaan. Dus ek: Here, wat is die eerste dinge? Hulle moet dan mos tweede dinge ook wees, is dit nie? Maar toe wys die Here vir my, dis droefheid, dis hartseer, dis moeite, dis gesukkel. Alles op hierdie aarde sal verbygaan. Alles is verganklik op hierdie aarde waardeur ons gaan, want ons is nie bestem vir hierdie aarde nie. Ons kinders van God is bestem vir 'n ewige woning, wat hy nou gesê het. Hy gaan alles nuut maak. Hy gaan alles nuut maak en hierdie dinge sal verbygaan, maar sy woord sal vir ewig bly staan. Hy is die Alfa en hy is die Omega. Hou vas vanmôre, hou goeie moed.